Lig op lig, Maluti FM 97.1. Ons tema hierdie maand is respek, waardigheid. Ja, waardigheid en respek teenoor almal. Ouer is, ons meerder is, dat ons ouers, maar ook jonger is. Ja, ook ons kinders, elke een. Nee, duidelik dat om nederig te wees of is nie magteloos nie. Magteloos en nederig is nie dieselfde nie. Om magteloos te wees, om kragloos te wees, om nie te weet waar jy op krag vandaan kry nie. Maar om nederig te wees is iets anderster, is juist om sterk te wees en in jou sterkte voor ander te beweeg en jou bloot te stel teenoor ander. En ons sien duidelik soos Christus, die magtige Christus, die koning van die aarde, leef op hierdie wêreld in nederigheid en hy behandel elke liewe mens, elke iemand met wie hy te doen het, met waardigheid, almal wat het verdien. Ja, en as hy dan optree vir die koninkryk, partykeer ook met minder waardigheid, maar dan steeds in homself waardig en kragvol. Want hy is nie magteloos nie. Een van die tragiese dele in die Ou Testament bly vir my 2 Konings hoofstuk 7, eintlik van vers 6. Hierdie gedeelte wat so beskryf word, dat ons kan sien, dit seker die tyd wat het van die slegste gegaan het in die hele bestaan van die volk van Israel. Hier waar mense bereid was om hulle kinders te bring om en te slag vir kos. As ons het lees, dan kan ons eintlik dit nie eers mooi begryp nie, want ons was waarskynlik nog nooit in so'n situasie nie. En dan lees ek die gedagte en die manier wat die koning optree. Aan een kant loop hy op die stadsmuur rond en hy is briesend kwaad vir die profeet Elisa. Elisa het vir hom hierdie boodskap gebring en gesê, dit sal sleg gaan omdat jy ongehoorsaam is aan die Here. En hy is kwaad vir Elisa, want dit gaan sleg en dit gaan soos wat Elisa gesê het. En dan kom dit nog net om dit te kroon, een van twee van sy onderdane, twee vrouwens na hom, toe met 'n baie delikate saak, en ek gaan dit nou lees, en hulle vra vir hom raad. Hulle vra vir hom wat om te doen. Ons lees in 2 Konings hoofstuk 6 vers 25. Daar het 'n groot hongersnood in Samaria ontstaan en die beleg het voortgeduur totdat die kop van 'n donkie nader aan byna 'n kilogram silwer gekos het en 'n klein skepie duiwemis 57 gram. Toe die koning van Israel 'n keer op die stadsmuur verbyloop, het 'n vrou uitgeroep, "Help my asseblief, u majesteit." Hy het geantwoord, "As die Here jou nie kan help nie, hoe sal ek jou kan help? Uit die dorsvloer of uit die paskuip." Toe die koning haar vra wat haar moeilikheid is, antwoord sy, "Hierdie vrou het aan my voorgestel, gee jou kind dat ons hom vandag eet, dan kan ons môre my kind eet." Ons het toe my kind gekook en geëet, maar toe ek vir haar die volgende dag sê, "Gee nou jou kind dat ons hom eet," het sy haar kind weggesteek. Toe die koning die vrou se verhaal hoor, het hy sy klere geskeur. Soos hy op die muur langs verbygeloop het, kon die bevolking sien dat hy 'n roukleed onder sy ander klere aan het. Hy het uitgeroep, "Mag die Here my om die lewe bring as ek vandag Elisa seun van Safat se kop op sy lyf laat bly." Elisa het in sy huis gesit saam met die leiers. Die koning het iemand met 'n opdrag gestuur, maar voordat die boodskapper nog by Elisa aangekom het, het hy al vir die leiers gesê, "Weet julle, hierdie moordenaarskind het iemand gestuur om my kop af te kap. Hou dop, wanneer die boodskapper kom,
Sluit dan die deur en hou hom buite. Sy koning kom agter hom aan. Terwyl Elisa nog so met hulle sit en praat, het die koning self na hom toe gekom en gesê, Kyk watter ellende het die Here oor ons gebring. Hoe kan ek nog op die Here hoop? Hoofstuk 8 vers 7 Maar Elisa sê, hoor die woord van die Here. So het die Here gesê, môre hierdie tyd sal 'n mens vir 11 gram silwer 5 kg meel of 9 kg gas kan koop hier in die poort van Samaria. So aan die een kant het Elisa die oordeel aangekondig, maar hier kondig hy dan ook die vryheid aan wat môre gaan gebeur. Die verlossing van hierdie hongersnood, want dit was weer die beleg van die Arameërs om die hele stad. Dat daar nou nie meer kos was nie, dat kos uiters duur was en skaars was, sodanig dat mense bereid was om hulle kinders op te offer. Die tragiese vir my is hierdie koning, hy skeer sy klere, hy is benoud. Hy is verward, want hy weet nie wat om vir sy onderdane te sê nie. Hierdie twee vrou wat met na hom toe kom en vra koning, help ons, ons het 'n dilemma. En dan weet hy nie wat om te doen nie, want hy vra nie sy raad en hulp van God nie. Ek het altyd gewonder of hy dan nederig is. Nee, maar hy is nie nederig nie, hy is net wanhopig. Want hy het nie hulp nie, hy het nie raad nie, hy skeer sy klere en hy beskuldig sommer die profeet en hy sê as ek sy kop op sy lyf laat los hierdie dag, dan gaan dit 'n kwade dag wees. Hy is sommer kwaad vir God, hy is kwaad vir God sy boodskappers. En baie keer dink ek, ja, moet ons mooi daarop let wat die verskil is tussen nederigheid en verwardheid, magteloosheid. Magteloos is om soos die koning te gaan. In die eerste ruk van die koningskap het hy gedink hy is goed, sterk, magtig genoeg om koning te wees, om sonder die hulp van die Here klaar te kom. Hier kom hy agter dat om sonder die Here te wees is om radeloos, magteloos te wees. Dis nie nederig nie. Ja, hy wil waarskynlik sy kop onder sy klere wegsteek. Maar hy kan nie, want hy is die koning. En die mense kan sien dat hy 'n roukleed aan het. Hy het iets boor aan, ja, soos 'n fasade. Maar almal weet, hierdie koning is in rou. Hy weet nie wat hy kan doen nie. En dan kom die profeet Elisa en sê, môre gaan daar verlossing kom. Nou, ons ken die res van die verhaal, en as jy dit nie ken nie, 'n baie aangrypende verhaal van die uit 2 Konings hoofstuk 6 en 7, die hele 2 Konings van hoofstuk 5 en verder, maar lees gerus 2 Konings 5, 6 en 7, hierdie verhaal van Elisa en die koning, en hoe dat hy, ja, ek wil net terugkom by die punt, hierdie koning is magteloos, radeloos, maar dis nie nederig nie. En ek dink partykeer verwar ons om magteloos te wees en neer te val en sê ek nie nou raad nie, en selfs in ons gebed voor die Here met nederig wees. Om te sê, Here, ek het nie raad nie, maar ek vra dit van U. Andersins om net te sê, ja, ek het tot niks in staat nie, dit is nie nederig nie. Nee, dit is bijna onverantwoordelik. Dit is net magteloos en radeloos. En die Here wil nie, sy kinders moet magteloos en radeloos of sonder hulp wees nie. Want die inspraak van die Heilige Gees het ons altyd met ons en vir ons en gaan ons altyd bemagtig om die regte wysheid te kry. Baie keer dink ons natuurlik is bietjie te laat, nie gou genoeg in ons sin nie. Maar die Here maak ook partykeer daarna dat ons moet wag. Wag op die Here tot ons eindelik dink dit is al eindelik te laat. Maar die Here se tyd is natuurlik nooit te laat nie. Hoe dit werk, weet elkeen van ons nie eintlik nie. Partykeer dink ons werklik dit is nou al reeds te laat. Maar dan sien ons lank later, nee, maar die te laatheid het juist gekom vir 'n goeie rede wat ons nie vandag kon sien of sou wou aanvaar al het ons dit geweet nie.
Bedink dan nou en skryf ons, hoe leef jy elke dag? Magteloos of kragvol? Maar nederig. Ja, om kragvol te wees, om te weet wat die Here van jou verwag, een van hulle is nederigheid, een van hulle is respek teenoor ander mense. Maar as jy dan vol krag is, om dan nederig te wees, dis 'n uiters moeilike saak. Respek en waardigheid loop seker hand aan hand. Want sonder respek kan 'n mens nie waardigheid betoon nie en kan jy ook nie waardig voel nie. En baie keer wil ons sê mense moet ons respek betoon. Ons moet waardig behandel word. Dit is my interessant, die Bybel draai baie keer hierdie siening van ons nek om en verkeerd om. Ek lees in 1 Petrus 5 vanaf vers 5. Wees nederig en julle wat jonger is moet aan ouer mense onderdanig wees. Almal moet trouens teenoor mekaar nederig wees en mekaar help, want God weerstaan die hoogmoediges, maar aan die nederiges gee hy genade. Dit is die eerste vers wat hier oor handel, oor nederigheid. So om ander respek te betoon, moet ek nederig word. Ek moet nederig word, om ander respek en met waardigheid te behandel, te beheer. Die volgende vers, baie klem, onderwerp julle daarom in nederigheid aan die kragtige hand van God, sodat hy julle kan verhoog op die tyd wat hy bestem het. So in nederigheid moet ons eerstens aan mense onderwerp, tweedens aan God. En dan die laaste deel sê, werp al julle bekommernisse op hom, want hy sorg vir julle. So as ek my nederig teenoor ander mense hanteer en ander mense met waardigheid en respek hanteer, is die tweede vereiste, ek moet nederig en met waardigheid voor God verskyn en met hom praat. Ek moet my onderwerp aan hom in nederigheid. En dan kom hierdie wonderlike uitnodiging, werp al jou bekommernisse op hom, want hy sorg vir jou of vir julle. So, voordat ek, want ek, dit is my logies, as ek so baie van myself dink dat ek alles kan doen, hoekom sal ek nou my bekommernis en my worries op iemand anders ter wil werp of afstoot? Dan sal ek het myself hanteer, want ek is mys tot alles in staat, deur my eie gawes en goedheid en my eie vermoëns. Baie duidelik is hierdie verse daarop ingestel om ons te vermaan om ander met waardigheid en respek te behandel. Maar natuurlik as ons dit allemaal in mekaar doen, dan gaan ander dit ook aan my doen. Die punt is net waar die Bybel begin. Hy begin altyd met die swaar deel by my, om te sê, begin jy met die saak. As jy die volle sirkel geloop het, gaan ander jou ook met respek en waardigheid behandel. Nou ja, ons hierdie maand thema op die program Lig op Lig, is dat juist respek en waardigheid. En ons daag ook dan die luisteraars uit, of ons te sê, hoe sien julle respek en waardigheid? Dink jy dit moet by jou begin? Jy moet aan ander waardigheid en respek betoon, soos hier in 1 Petrus 5 staan. 1 Petrus, gaan lees gerus 1 Petrus 5 vanaf vers 5 en 6 en ook sommer 7. Want sê, ons moet ons nederig wees teenoor ander mense. Die volgende vers sê, ons onderwerp aan die kragtige hand van God. Ons moet ons nederig teenoor mens en God. En hierdie twee lyk my loop saam. Ons kan nie teenoor God nederig wees, mag hoogmoedig teenoor ander mense wees nie. As ons nederig in ons hart is, is dit ons karakter, is dit ons ingesteldheid, is om nederig te wees, dan is dit teenoor elke een. Een mens kan nie twee base dien nie, nie. Jy kan nie een stuk hoogmoedig wees en een stuk nederig wees nie.
teenoor God baie nederig, maar teenoor mense miskien hoogmoedig. Nee, dit loop altyd hand aan hand. Dit is die vriendelikheid. Ek kan nie vriendelik wees teenoor God en hom met hom mooi praat en verdra, maar onverdraagsaam teenoor mense nie. Nee, as my ingesteldheid is vriendelik of hoflik of nederig, dan is dit teenoor almal en in alle omstandighede. Natuurlik weet ons dat ons baie keer dit nie reg kry nie en dat ons bietjie uithaak en dit verloor. Maar dit is nie my ingesteldheid nie. My ingesteldheid is om reg, goed, nederig, vriendelik te leef. Die stuk wat ek uithaak en dit verloor, is die sonde wat deurbreek in die ou mens en wat nog 'n kans kry om sy sê te sê en sy stempel af te druk. Maar ek werk elke dag daaraan om dit minder te maak, om dit te elimineer met die krag van die Heilige Gees, heeltemal te verwyder uit my lewe uit. Want sodra ek die een laag verkeerde dinge ontdek het en verwyder het, dan kom ek agter daar is 'n volgende dimensie waarin ek aandag moet gee. So ek gaan nooit klaar kry nie, ek gaan nooit volledig sondeloos wees nie. Maar ja, ek werk daaraan om elke sonde wat die Here vir my openbaar deur die krag van die Gees uit my lewe uit te werk. Hoe dink julle? Waardigheid, nederigheid, respek, hoe loop dit hand aan hand? En kry jy dit reg om dit teenoor alle mense te bewys, te wees nederig en waardig en respekvol? Beleef elke mens dit van jou, dat jy hulle met nederigheid en respek en waardigheid behandel. Ons hoorde Dr. Terse Oosthuizen vir ons sê, as ons respek en waardigheid bewys en daarmee leef dat ons ingesteldheid is, dan maak het ons ook geestelik en ons gesonder, 'n geestelik gesonder lewe. En dis wat ons wil hê, ons wil gesond leef, lekker leef, goed leef, vorentoe met die genade van die Here.